Stort jou hart uit voor God, deel 4. Hierdie is 'n lys van al my dankbaarheidseëninge van al die mense wat verlede week my week opgekikker het. Wat is die bestanddele vir 'n wonderwerk? Die regte hulpmiddels in 'n bereidwilligheid van die hart. En dis wat ek nou weer eens besig is om te aanskou. 'N wonderwerk, 'n work in progress. My een vriendin se ma het 'n baie emosionele genesing nodig. Met bedsebe het ek 'n hele span wat hulle kan bemagtig om die genesing te verkry. Dis 'n double whammy van wonderwerke. Ook vir haar die voorstelle maak om hierdie te volg. So dis het ek deur God se genade alreeds die regte tools om vir haar leiding te gee. Maar tweedens het sy 'n ready-minded hart om die raad en advies te volg. Vader stuur sy ook vir my hierdie quote: "You think you're just a drop in the ocean, but look at the ripple effect one drop can make." Mag jy ook mense hê in jou lewe wat die groot ripple effect raak sien wat jy in hulle lewe veroorsaak. Mag mense jou moeite raak sien en jou laat fokus op die groei, op die goeie dinge in die lewe. Die Bybel leer ons om met mekaar praat in stigtende woorde. Mag jy net stigtende woorde kry in jou lewe. Vriendinne wat die kompos kom insaai in jou lewe sodat jy pragtige rose kan oplewe. Mense wat die gis kom ingooi in jou broodjie sodat die broodjie die impak wat jy lewer in ander mense se lewens net sal laat rys en sal laat groei. Ek glo dit is een van die kernbestanddele om te vorm en te groei in die mens wat God jou geskaap het. Een mens wat in jou glo en wat jou motiveer en jou aanmoedig. Kooks en al. Ek het nou onlangs hierdie stunning liedjie ontdek van Imagine Dragons, Next to Me. Ek glo werklik dis wat ons elkeen nodig het. Iemand wat langs ons staan en ons aanmoedig. I am, but still you want me. Stress lines and cigarettes, politics and deficits, late bills and overages, screaming and hollering. Alroy, dis die eienskap wat ek in hierdie vriendin van my raak sien. Sy sien my raak, maar God ook so ons oë aanraak, vir ons sy lafkokkels opplaas, sodat ons almal ook net, almal rondom ons sal raak sien, dieselfde manier wat hy ons raak sien. Ek het nou onlangs 'n video gemaak oor die Beauty Plus app, waar ek gesê het, ek glo God sien ons raak deur die lens of die filter van die Beauty Plus app. Mag God ook net mense so aanstel in jou lewe wat jou raak sien deur die lens of die filter van die Beauty Plus app. Mag mense na jou kyk soos wat fans na sangers of kunstenaars kyk by 'n show. Ek het nog 'n vriendin oor wie my hart in verwondering is. Nog 'n vriendin wat my so opgewonde maak. Ek kan net sê konstant, Here, you leave me astounded, you leave me amazed. En U is besig om dit te doen. Hierdie vriendin bly in Ladysmith. Sy verwonder en kleer my lewe gereeld in met haar stories van getuienisse. Hoe sy 'n skoolgroep begin, hoe sy 'n nuwe Bybelstudiegroepie begin, hoe die Bybelstudiegroepie begin om God se koninkryk te vergroot. Gaan kyk die video oor haar Bybelstudiegroepie. Ek sal die link hieronder plaas. Dis een van die min mense wat ek werklik kan sê wat so vol is van God, wat geleer het net hoe
te gaan kla by God dat sy werklik net kan investeer in ander mense se lewens. Sy het nog nie eendag 'n gebedsversoek met 'n probleem na my kant toe gerig nie. Dis net boodskappe van hoop. Ek is dankbaar oor haar. Mag God vir almal leer hoe om so 'n intieme verhouding met hom te hê sodat hulle net die mense rondom hulle kan begin positief aanraak. Ons het vir ons vriendin wat nou onlangs weer geboort het, 'n programmetjie uitgewerk om haar weekliks te bless met 'n maaltyd vir haar en haar gesin. Ons een ander vriendin werk voldag, so dis vir haar effens van 'n hindernis om 'n lekker bord kos vir gaste voor te berei. Dis het sy uitgesniffel van 'n golfbaan hier in ons omgewing wat 'n lekker bord kos verkoop teen 'n billike prys. Dit het my laat dink aan my teorie van twee groepe mense, wat ek al lank al reeds rondloop in my gedagtes. Jesus vertel die gelykenis van 'n bruilofsmaal en die een groep mense dink aan 'n string verskonings uit hoekom hulle nie die bruilof kan bywoon nie. Dis maklik vir ons almal om verskonings uit te dink hoekom ons nie kan help nie. Maar ek sal leer mense soos my vriendin wat so uit die boks uit dink om vir 'n vriendin 'n bietjie emosionele bemoediging te gee. So op die onderwerp van ons en vriendinne, my ander vriendin is die type mens wat soos die vrou wat die verlore muntstuk gevind het, net konstant nuwe maniere van ons eie dink om die lewe te vier. Hoekom dit goed gaan met haar en hoekom ons in die hemel bly. Sy bel my woensdagmiddag, net voor die lang naweek. My baas het vir my die middag afgegee omdat dit lang naweek is, sê sy. Kom ons vier dit. Mag jy ook sulke mense kry wat net konstant maniere uitdink om mee te celebrate. Dis is hierdie prentjie wat nou onlangs al sirkuleer het op WhatsApp, dat happiness is a choice. Mag jy ook sulke vriendinne kry wat jou aanhits en bemoedig om die blydskapkeuse te maak. Ons is besig om my bed sewer en shower-thon te reël. My een vriendin het haar maandagaand afgestaan om my te kom ondersteun met die bestuurs- en beplanningsmeeting van hierdie projek. Hierdie vriendin van ons is 'n top punt organizer. Ons het nou verskeie naweke weggegaan, een volle week vakansie saam en baie ander partytjies gereël. Dis so lekker om so 'n organizer in ons vriendekring te hê, wat dit alles vir ons so lekker laat uitwerk en beplan. Dan kan ons maar net gou spar toe hardloop, ons sakkie wortels en aardappels gaan koop vir die hoenderpot en dan 'n hele feesmaal ontvang vir ons klein bydrae. Mag ons ook so vir mekaar geleentheid gee om die beste talente te vore te bring na elke platform. Sy is soos Andre Rieu. Daar is baie ander musikante en dirigente daar buite. Maar net Andre Rieu wat soveel verskillende komponente kan gebruik en dit kan omdraai in 'n meesterstuk. Dis my Nobelprys vriendin. Sy is die Andre Rieu van sosiale geleenthede. Haar organisering het my laat dink aan die versie 2 Korintiërs 9 vers 10. En mag hy wat saad verskaf aan die saaier, ook brood verskaf om te eet, en julle saad vermeerder en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem. God laat die saad vermeerder, groei en vrug dra, net soos wat ons klein bydra maak tot ons partytjies en dan 'n feesmaal ontvang. Mag God ook so met elke investering wat ons maak, dit verander in 'n feesmaal. Nog iets wat ek ook wil bynoem van beide hierdie vriendinne, die blydskapbringer en die Andre Rieu feesmaal organiseerder, is hulle beide soos Ellie Goulding se liedjie van Army. When I'm with you, I'm standing with an army. Met hierdie twee sal ek ook oorlog toe gaan. Hulle is super bekwaam en hulle is die Vatikaanstad se grootte biblioteek vol oplossings. If you understand, yeah, like no one can, we both know. Dan 'n groot shout-out na my een vriend wat op my frekwensie opereer. Jy weet daar die mense wat verstaan dat 'n goeie begrip het 'n halwe woord nodig. Wanneer hulle iets met jou deel, voel jou gedagtes soos 'n kersfeesboom wat opflinker. Ek is dankbaar vir hom in my lewe. Steve Hofmeyer sing 'n liedjie van Wat is jou FM stereo? Hoe kan ons leer om meer in te skakel by meer mense? Meer waardevolle koneksies te hê. Dit voel vir my dat soveel verhoudings is net nie reg ingestel op die frekwensie nie. Dat daar is iewers 'n steurnis in 'n verhouding, 'n geraas, sodat die woorde
die mooi musiek net nie mooi kan deurkom nie. Of nog 'n vergelyking wat ek kan tref. Ons dans lekker saam. Jy weet, saam met sekere mense kan 'n mens net lekker saam dans. So kry 'n mens ook soms tye saam met mense met wie jy net lekker kan dans. Een van my I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're whole. In mine, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Sei la mia donna, la forza delle onde del mare. Cogli i miei sogni, i miei segreti, molto di più. Spero che un giorno l'amore che ci ha accompagnato diventi casa, la mia famiglia, diventi noi. E siamo sempre bambini, ma nulla è impossibile. Stavolta non ti lascerò. Mi baci piano, esistere, e nel tuo sguardo crescerò. Ballo con te nell'oscurità, stretti forte poi a piedi nudi noi, dentro la nostra musica ti ho guardato. E sussurrando ho detto, tu stasera vedi sei perfetta per me. Van Ed Sheeran en Andrea Bocelli. In my romantiese hartjie glo ek God het verskillende mense vir ons voorbeskik om ook so 'n pragtige duet saam te sing, wat alreeds 'n mooi stukkie musiek vat en dit net hemels maak. Dis nie net saaklik te sê dat die sangers gaan nou vir altyd hulle musiek saam maak nie, maar net die een hemelse musiek wat hulle mooi gemaak het. Dis hoe ek sulke vriende in my lewe sien. Ons vriendskap kan beteken vir die wêreld 'n pragtige meesterstuk. Die laaste video wat die wrap-up gewees, die finale video van gewees, gaan binnekort volg.